Goeiemôre, dit is Dinsdag die 14de Julie. Ons lees vanoggend Romeine 8 vers 14 en 1 Korintiërs 12 vers 3. Romeine 8 vers 14 skryf Paulus, hy sê, almal wat deur die Gees van God gelei word, hulle is kinders van God. En dan 1 Korintiërs 12 vers 3 sê, niemand kan sê Jesus is die Here, behalwe deur die Heilige Gees nie. Ons hoef nie te wonder oor of ons kinders van God is nie. Ons is kinders van God as ons glo in Jesus Christus, as ons kan bely dat Jesus die Here is, as ons kan bely dat Jesus ons Here is, wanneer ons glo in die Seun van God, wanneer ons hom glo as ons verlosser, as ons enigste manier om gered te word. Ja, wanneer ons besef dat ons genade nodig het en onsself oorgee vir God, nie self meer probeer om ons te red nie. Dan kan ons hierdie rustigheid hê om te weet, ons is kinders van God, ons word gelei deur die Heilige Gees. Ja, ons gaan nog foute maak, ons gaan nog sonde doen. Maar ons is reeds kinders van God en dit is hoekom ons gered is. Dis wat vir ons die sekerheid gee, nie ons dade, nie ons reg doen of ons verkeerd doen nie. Is die feit dat ons glo, dat ons kan vashou aan God, dat ek kan bely dat Jesus die Here is, dat Jesus my Here is. Want dis 'n belydenis wat kom deur die Gees van God, die Heilige Gees wat my oortuig dat ek God se kind is, dat ek aan hom behoort. Ons sekerheid lê nie in onsself nie, lê nie in wat ons kan doen nie, lê nie in wat ons kan regkry anders as ander mense nie. Ons sekerheid van God en van ons geloof lê in die Heilige Gees, in dit wat God kom doen het deur Jesus Christus. Lê daarin dat ons kan bely, nie uit onsself nie, maar deur die Gees, dat Jesus die Here is. Hemelse Vader, dankie dat ons kan bely dat Jesus die Here is, dat Jesus my Here is. Mag ek hierdie belydenis altyd vashou en styf teen ons bewaar. Mag ons onthou, Here, dat ons redding nie in onsself lê nie, nie ons eie dade nie, nie ons eie vermoëns nie, nie ons eie gawes nie, maar Here, dit lê in U en in Jesus Christus, in die Heilige Gees, wat dit vir ons kom waarborg. Wanneer ons twyfel en wanneer ons bang word, Here, wanneer ons struikel en val, mag ons onthou dat Jesus ons Here is, dat dit ons sekerheid, ons hoop, ja, ons troos is. Dankie dat ons kan bid vir mekaar, vir onsself. Here, U ken elkeen se nood, se vrees, se hoop, se kommer, se vreugdes. Mag ons daagliks met U vrede lewe. Ja, vir 'n wêreld wat deurmekaar en vol chaos en oorlog is, bid ons, Here, dat U sal hoop en krag bring. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.